Vir Marlize met 'n plan vir jou vakansieonthale. Ek hou darm altyd van 'n lapservet. Dit gee net daardie ietsie ekstra aan jou tafel en veral as dit die tafeldekor komplementeer. Nou hier is 'n oulike idee om dit altyd te verseker. Maak jou eie lapservette met 'n batiktipe effek wat jy sommer self kan verf. Al wat jy nodig het is gewone wit katoen lapservette, 'n bietjie meel, water, lapverf, 'n kwas en 'n potlood. So jy gaan begin deur eerstens jou patroon op die servet te teken met die potlood. En jy kan dit natuurlik uitvee as dit nie werk nie, so moenie vrees nie. Dan gaan jy 'n bietjie van die meelmengsel aanmaak. Nou jy gaan begin met 2 eetlepels meel en ongeveer 2 eetlepels water. Aan die einde moet die mengsel amper soos tandepasta lyk. Skep dit dan binne in die botteltjie en dan gaan jy die potloodlyne volg deur die meelmengsel uit te druk op die servet. Die idee is om te voorkom dat die verf op die dele kom waar jou meelmengsel is. So maak seker dat dit lekker dik is sodat jou patroon op die ou einde mooi uitstaan. Daar is hy. So nou kan ons hom een kant sit sodat die meelmengsel lekker droog kan word. Hierdie een lê nou al vir 'n uur, so ons kan nou begin om die lapverf oor te verf. En konsentreer maar op die dele tussen die ontwerp, want dit sal ook help dat die patroon net mooier uitstaan aan die einde. En jy kan verf tot reg op die rand van die servet. Maak maar seker dat die verf mooi egalig aangewend is. As daar dele is waar dit ligter is, kan jy maar net weer oor dit verf. Nou nog eers 'n rukkie wag vir die verf om droog te word en daarna kan ons die meelmengsel afkrap om die ontwerp te onthul. Vir die heel laaste stap gaan ons nou die servet aan die rugkant stryk, net om te voorkom dat die lapverf uitwas wanneer jy dit in die wasmasjien gooi. En daar het jy nou 'n vinnige en 'n maklike tegniek wat jy op 'n kreatiewe manier kan gebruik om enige geleentheid op te kikker.